Ek is so absoluut oortuig dat hierdie een ding gaan alles in jou lewe verander. Dit is so mooi vandag. Jy kan dit verwag, jy kan dit reageer, jy kan dit neerskryf. Ek wil eintlik vandag vir jou sê, sê dit, verklaar dit en roep dit uit vandag dat die Here is daardie antwoord, daardie deurbraak, daardie krag. En hier kom die antwoord. Hier kom die antwoord. Luister nou mooi. Hier is hy nou. En die Here sê vandag, Psalm 121 vers 2, my hulp is van die Here wat hemel en aarde gemaak het. My hulp, dis jou hulp kom vandag van die Here af. Wow, dit is nie vandag van daai saak wat jy vertrou nie. Jy hoop nie dat daardie afspraak wat jy maak gaan jou hulp wees nie. Jou hulp is van die Here. Die Here stap reeds vooruit in die situasie. Hy stap in jou siekte, in jou bekommernis, in jou saak in en hy kom en hy sê ek is jou hulp, ek is jou reddende regterhand, ek is die God wat deurbreek vandag vir jou en ek verklaar vandag in die gees en ek wil dit vandag vir jou sê dat die Here se hulp is volkome. Die Here se hulp gaan jou deurdra. Die krag van die Here is daar vandag in Jesus se naam, in Jesus se naam. Al wat jy moet doen is vertrou op hom, sit jou oog op hom, sê amen vandag en jy sê Here, ek weet U is my hulp en my hulp is so kragtig en ek dank U Here daarvoor in Jesus se naam. Amen en God bless.